in een stuk donker wereld. Met vibraties als enigste gids, beur hulle deur hulle ondergrondse doolhoeve voort. Meeste van ons sal nooit in ons levens een gouden mol te sien kry nie, maar is toch lekker om te weet, hulle is daar. Hierdie onbekende wereld van mol-inwonertjies hier reg onder ons voete. Die vraag is net, hoe lang nog, voordat die ligte finaal vir hierdie spesie uitgedoof gaan word? Dit lyk dalk soos 'n gewone tuinmol, maar daar is net 'n oppervlakkige ooreenkoms. Hulle is eintlik nader aan olifante verwant. Hulle is ook nie juis goudkleurig nie, maar steeds is hulle een van ons landse interessantste spesies. Sonder die hulp van enige eksterne oë, ore of stert, maak hierdie molle bloot op hul fyn tassintuig en vermoë om die kleinste vibrasies aan te voel vir navigasie en die opsporing van insekprooi staat. Hierdie diere is ekostelsel ingenieurs, supergoed toegerus vir hulle belangrike taak om die grond te deurlig. Hulle het sterk klauwe om mee te grawe en 'n baie stadige metabolisme wat hulle help om lae temperature te weerstaan. Hulle kan vir 'n leeftyd oorleef sonder om 'n enkele druppel water te drink. Goue molle is een van daai evolusionêre meesterstukke, volmaak gevorm vir hulle eksklusiewe plekke in hierdie wêreld van ons. En dit maak dit net soveel meer tragies dat hulle moontlik mag verdwyn, terwyl meeste Suid-Afrikaners nog nie eens van hulle bestaan bewus is nie. So wat plaas hierdie molle se bestaan in die spervuur? Bradley Gibbons, navorser van die Trust vir Bedreigde Natuurlewe en grasveldspesialis, het 'n goeie idee van die bedreigings wat hulle in die gesig staar. Maar om regtig die volle prentjie te sien, moet hy weet hoeveel van hulle oor is. En dit beteken dat hy die uitdaging moet aanvaar om hulle in Mpumalanga se tuine en grasvelde op te spoor. Bradley, hoe erg lyk dinge vir goue molle in Suid-Afrika? Baie sleg. Baie van ons na krisis bedreig en dis nou die probleem dat die getalle gaan af en ons moet hulle soveel as moontlik bewaar wat ons kan, die populasies wat ons op die oomblik het. Goue molle se grootste probleem is dat hulle as het ware op geïsoleerde eilande gestrand is, sonder enige uitweg. Om sake te vererger, is hierdie gebiede dikwels ryk aan mineraalafsettings, waartoe ontwikkelaars graag toegang wil verkry. Enige verandering aan hulle habitat is 'n doodsvonnis vir hierdie ondergrondse diertjies. Dit werp skielik lig op die feit dat hulle heel bo aan Suid-Afrika se mees bedreigde spesieslys verskyn. Het hulle natuurlike verspreidingsgebied wat letterlik verslind word deur ontwikkelaars en die onophoudelike stormloop van ander grondgebruike. En met hervestiging wat op hierdie stadium nie 'n realistiese opsie is nie. Wat kan gedoen word om hierdie gestrande wesentjies te red? Bakkerstroom se goue molle lei 'n relatiewe bevoorregte lewe, omring deur honderde hektaar bewaarde grond. Maar nie alle bevolkings is ewe gelukkig nie. In sommige omgewings bedreig ontwikkeling die bestaan van hele bevolkings. Maar die bewys van hulle teenwoordigheid in 'n spesifieke gebied, iets so eenvoudig soos 'n aktiewe tonnel, kan beide ontwikkeling en hulle ondergang tot stilstand bring. As mense aktiewe tonnel wil identifiseer, moet jy op die toneel se argitek afkom terwyl hy besig is om te grawe. Dit is egter dikwels baie meer van 'n uitdaging as wat Bradley sou hoop. Kom ons sien wat ons hier het vandag. Krities belangrik vir die stryd teen ontwikkeling hier is die identifisering van die tonnels wat deur Pretoria se endemiese spesie Juliana se goue mol gegrawe word. Professor Sarita Marie is 'n goue mol kenner en sy is passievol daaroor om die bietjie habitat wat die Bronbergrif goue molle oor het te beskerm. So kyk hierso, hierso is nou 'n perfekte tonnel. Oh wow. En hulle is hier op die Bronberg 21 by ongeveer 2 km en nie in al die grond nie. As jy kyk na die area van
basiese bewoning, waar hulle werklik is, is minder as 10 vierkante kilometer. Enige verdere ontwikkeling van hierdie klein strookie grond, selfs net 'n nuwe pad, kan maak dat die grond vir die goue molle ondeurdringbaar word. Dit kan een deel van die klein bevolkingkie van die ander isoleer. Hierdie gebied wat gerooilys is, behoort glad nie ontwikkel te word nie, maar volgens Sarita gebeur dit wel dikwels. Daar is 'n verskeidenheid van redes. Dit is alle grondeienaars wil nie mense toelaat op hulle grond nie. Partykeer word daar spesialiste gebruik wat ook, en ek sê nie, dit is aspris of iets nie, maar party mense weet net nie waarvoor om te kyk nie, en dan sê hulle daar is nie molle nie. Daar is 'n klomp faktore wat 'n rol speel. En geld is altyd die wortel van alle kwaad. As mens dink wat se onsekere toekoms vir Pretoria se eie goue mol bevolking in die gesig staan, besef mens net hoe ontsettend belangrik bewaringsgebiede soos Wakkerstroom is. En al kan dit nie help om die toekoms van Juliana se goue molle te beskerm nie, beskerm dit ten minste hulle niggies en neefies. Sal jy hulle mis as hulle sou verdwyn? Heel waarskynlik nie. Ek meen, meeste mense het nog nooit eens van hulle gehoor nie, maar dit verminder nie hulle reg om te bestaan nie. In ons voorstede word goue molle dikwels die ongelukkige slagoffers van kataanvalle. En alhoewel meeste van hulle nie gered kan word nie, is selfs die dooies waardevol om sommige van die geheimenisse rondom hierdie misterieuse diertjies te ontsluit. Soos jy sien, jou kat het een of ander ding in sy bek wat amper soos 'n gewone mol lyk. Maak asseblief dubbel seker. En as die dingetjie nie oortjies en oogies en 'n stertjie het nie, kontak dan vir Bradley by die Trust vir Bedreigde Natuurlewe of die EWT. Want die prys wat die mol moes betaal en jou arendsoog kan dalk net die inligting aan die navorsers verskaf wat hulle nodig het om die wonderwêreld van hierdie oulike ondergrondse ingenieurtjies te kan laat voortbestaan.